Goeiedag, welkom by jou reis met inspirasie met my Anthony September. Vandag gaan ek saam met jou gesels oor woorde kan jou bou of breek. Dit is wat kan gebeur wanneer jy woorde spreek. Goeie woorde, slegte woorde, positiewe woorde, negatiewe woorde. Hoe dit ook al mag sy, wat jy spreek word dalk net 'n werklikheid in jou lewe in. Daarvoor moet jy regtig waar jou woorde regtig waar goed en noukeurig selekteer. Dit is wat jy net moet doen op die ou end van die dag. So daarvoor moet jy vorentoe kyk en die regte woorde spreek oor jou lewe, met ander mense altyd in vrede lewe en die woorde wat wil breek, die woorde wat wil seermaak, moet jy altyd eenkant toe skuif en dit nooit deel maak van jou woordeskat nie. So baie kere kan jy miskien woorde spreek, dinge sê, dinge doen en agterna dan voel jy regtig waar verpletterd, want dit wat jy gespreek het, het dalk net 'n negatiewe gevolgtrekking op jouself en op die lewe van ander mense om jou. Daarvoor moet jy regtig waar positiewe woorde spreek, opbouende woorde spreek, woorde wat ander mense sal stig, woorde wat ander mense sal oplig uit die laagte waarin hulle is. En dit moet jy ook vir jouself doen wanneer jy jouself in 'n laagte vind. Woorde oor jouself spreek, jou verstand regtig waar inskakel op so 'n manier dat jy positiewe dinge sê, opbouende dinge sê wat vir jou na die volgende vlak van jou lewe na toe sal vat. En op die einde van die dag sal jy besef, wanneer jy dit elke keer doen, wanneer jy positiwiteit oor jou lewe spreek, wanneer jy positief dink, wanneer jy opbouend dink, sal jy op die einde van die dag 'n regtig waar 'n kosbare en waardevolle persoon word in die lang run. En dit is wat kan met jou gebeur saam met jou, en dit is wat kan gebeur in die lewe, in jou hart, in die verstand, en dan so sal jy 'n positiewe samevoeging wees vir die samelewing. Daar is ook iets soos die boomerang effek, soos ek dit noem. Nou dit is wanneer jy woorde spreek, wanneer jy dinge sê, wanneer jy dinge doen, en dit wat jy doen, of dit nou goed of kwaad is, negatief of positief is, sal altyd terugkom na jou toe. En dit wat jy uitgestuur het, sal most definitely weer terugkom na jou toe. So wees sterk en wees vol moed en spreek altyd die regte woorde, die goeie woorde, die positiewe woorde, die opbouende woorde, en jy sal sien hoe goedheid altyd aan jou deur sal klop. Tot 'n volgende keer, totsiens.